Hallo en welkom by hierdie tutoriaal oor SQL drop en alterstellings. Hierdie kragtige opdragte laat jou toe om database strukture te wysig of te verwyder, maar as dit verkeerd gebruik word, kan dit dataverlies of stelselonstabiliteit veroorsaak. In hierdie video sal ons jou deur noodsaaklike voorsorgmaatreëls en beste praktyke lei om te verseker dat jou databasisveranderinge veilig, beheerst en effektief is. Maak altyd 'n rigsteen van data voordat u drop of alter opdragte uitvoer, want die skep van 'n volledige databasisrigsteen voorkom permanente dataverlies en verseker dat u data en strukture herstel kan word as iets verkeerd loop. Kontroleer die name van teikenobjects noukeurig voordat u enige opdragte uitvoer, aangesien die verifikasie van tabelle, kolomme of databasisname help om te verhoed dat die verkeerde items per ongeluk gewysig of verwyder word. Gebruik transaksies vir veiligheid waar moontlik, aangesien hulle jou toelaat om veranderinge soos die verandering van 'n tabel of die byvoeging van kolomme te toets en dan terug te rol as onverwagte probleme voorkom, wat verseker dat jou database stabiel bly. Vermy die gebruik van drop in produksie sonder behoorlike goedkeuring, want die uitvoering van drop-opdragte sonder magtiging of 'n duidelike herstelplan kan bedrywighede ontwrig deur kritieke tabelle of databasisse te verwyder. Hersien altyd afhanklikhede en beperkings voordat u veranderinge aanbring, nagaan vir vreemde sleutels, aansigte of gestoorde prosedures wat staatmaak op die voorwerp wat u wil laat vaar of verander, wat help om foute en gebroke verhoudings te voorkom. Dankie vir die kyk. Onthou, die neem van behoorlike voorsorgmaatreëls wanneer drop en alterstellings gebruik word, is die sleutel tot die handhawing van databasisintegriteit. Rigsteen altyd jou data, verifieer jou opdragte, gebruik transaksies vir veilige toetsing en hersien afhanklikhede voordat jy veranderinge aanbring. Deur hierdie praktyke te volg, kan jy jou databasisse verantwoordelik bestuur en wysig terwyl jy risiko verminder.